Goeiedag my liewe vriend. My naam is Corneille. Ek wil vandag met jou praat oor 'n manier hoe jy jou hart, jou geloof en jou verhoudings kan beskerm. So kom ons praat gou daaroor oor 'n koppie koffie. Ek neem aan jy kan die probleem sien hierso. Hierdie ding lyk soos 'n koppie, maar dit doen presies wat 'n koppie nie moet doen nie. En dit is, dit lek die koffie uit, of dit hou nie die koffie binne nie. Jy sal wys wees om hierdie koppie te vermy as jy wil koffie drink. Jy sal ewe wys wees as jy mense vermy wat voorgee om te wees wat hulle nie is nie. Die Bybel is vol waarskuwings en raad oor wie om mee te assosieer in Psalm 1, oor om saam met wie in 'n juk te trek en wie nie in 2 Korintiërs 6, oor wie ons moet vermy in 1 Korintiërs 9 en hoe om 'n skaap uit te ken wat eintlik 'n wolf is in Matteus 7. In koffiewêreld, hoe om 'n koppie te sien wat eintlik werk soos 'n sif. En die manier hoe jy dit doen is baie eenvoudig, dis dieselfde in al die gevalle. Jy kyk na die vrugte, jy kyk na die werk, jy kyk na hoe hierdie ding doen wat hy veronderstel is om te doen. Jy ken dit uit aan die vrugte. So, beskerm jou hart, beskerm jou geloof, beskerm jou verhoudings. As jy dink jy het 'n koppie, maar daar's koffie in jou skoot, dan stel ek voor jy soek vir 'n beter koppie.